Dit is baie aangenaam en 'n baie groot voorreg om vir jou te sê welkom by die YouTube of Facebook uitsending van ons erediens. Onthou dat daar op YouTube ook 'n geleentheid is om net die klank af te laai indien jy dalk sukkel met data of hoeveelheid data wat ook al beskikbaar is. So daar's beeld en klank en dan net klank en dan is daar ook die Facebook weergawe. Ek hoop, glo en vertrou dat dit met jou goed gaan, daar waar jy is, waar jy ook al kyk. Mag jy iets van die Here se teenwoordigheid en sy seën beleef. Kom ons word saam stil, ons begin ons diens met 'n woordem. U woord is die lamp wat my die weg wys, die lig op my pad. Wanneer u woord vir mense oopgaan, bring dit lig. Dit gee insig aan die wat nog onervare is. Oor u woord is ek so bly, soos iemand wat 'n groot skat in die hande gekry het. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede, dit kom van God ons Vader en van die Here, Jesus Christus, deur die kragtige werking van sy Gees. Kom ons gebruik die geleentheid om saam te bid. Here, baie dankie vir nog 'n geleentheid om met die woord besig te wees. Baie dankie vir die voorreg van die tegnologie om ook met YouTube en Facebook by soveel mense uit te kom. Natuurlik wil ons in die begin van ons gebed eers vir u verheerlik en erken dat ons u aanbid as lewende Here. U dank vir die goedheid en genade en bid om u wysheid, u leiding, u seën, veral die leiding van die Gees wanneer ons met hierdie aktuele tema vandag besig is. Verder ons intense dankbaarheid vir die goedheid in ons elkeen se lewens. Dankie dat ons u mag ken, dankie dat ons u as Vader mag ken. Dankie dat ons ingebind kan wees in die Nuwe Testamentiese verbondsvolk. U kinders kan wees. Ons bid vir elkeen waar hulle ook al is, binne hulle bepaalde omstandighede, hulle uitdagings, maar ook hulle vreugdes. Seën asseblief. Dit alles in die kosbare naam van Jesus Christus, ons Here en Verlosser. Amen. Geliefdes, in 'n kort, maar ek dink belangrike inleiding, net die volgende. Ek wil begin met 'n vreemde punt, en dit is deur net eers verskoning te vra, dat ek op 'n hele paar plekke in hierdie boodskap my taal gaan meng tussen Afrikaans en Engels, daarom net tussen daai twee. Ek doen dit vandag doelbewus en berekend. Baie mense meng hulle taal geweldig baie vanuit 'n slegte gewoonte, of vind ek dit baie keer met predikers en so, om te probeer inwees, om te probeer jonk klink. Nou ja, ek gaan nou nie dit enigsins probeer nie. Wanneer ek Engels en Afrikaans interverwisselend of saam vandag gebruik, dan gaan dit net oor relevantie en dit gaan oor meer duidelikheid. Dit is regtig so dat party goed net anders sê in Engels as in Afrikaans, en in beide die tale het iets per geleentheid net meer trefkrag in die een taal as in die ander. So, ek vra verskoning daarvoor, maar verseker ek doen dit berekend. Vandag wil ek graag soos verlede week stil staan by 'n gesegde. Kan dit 'n bietjie verder omskryf as in Engels 'n slogan of 'n verklaring. Kan dit selfs beskryf as 'n catching phrase. Nou wat is hierdie catching phrase waarby ek wil stil staan? Dit eenvoudig, God said it, I believe it, that settles it. In Afrikaans het dit so 'n bietjie minder impak, maar laat ek dit tog vry vertaal, want dit is belangrik. God het dit gesê, ek glo dit, die saak is afgehandel, of daar is geen verdere argument hieroor nie. In my eerste hoofpunt wil ek graag, en moet ek, stil staan by die positiewe
van hierdie uitspraak. Ek dink hierdie uitspraak, God said it, I believe it, that settles it, spreek van geloofsvertroue. Ek dink dit spreek van ontzag en respek vir God self. Ek dink dit spreek van 'n geweldige ontzag vir die Bybel as woord van God. En op daardie punt is dit belangrik om te noem dat dit aansluit by een van die 3 slagspreuke van die Reformatie. Almal is waarskynlik vertroud met die uitspraak sola scriptura, alleenlik die skrif. Die diepste betekenis daarvan is dat vir ons as gereformeerdes is die Bybel alleenlik die gesagvolle woord van God. Baie ander uitsprake, baie teorieë, baie teologiese beredenerings en alles kan van waarde wees. Maar die Bybel alleen is vir ons die gesagvolle woord van God. As deel van die positiewe wil ek sê dat hierdie gesegde beklemtoon 'n groot en belangrike waarheid. Naamlik, maar nou is my formulering belangrik, naamlik, wanneer ons seker is dat dit God is wat iets gesê het, dan glo ons dit en dan is daar geen verdere argument nie. Ek wil dit graag herhaal. Wanneer ons seker is dat dit God is wat iets gesê het, dan glo ons dit en dan is daar geen verdere argument oor die saak nie. Maar, en soos verlede week is dit weer eens 'n groot maar, 'n baie groot maar, en 'n baie belangrike maar. Dit bring ons by ons tweede hoofpunt. Daar is ernstige probleme en daar is groot slaggate ten opsigte van hierdie skynbaar eenvoudige en skynbaar duidelike uitspraak. God said it, I believe it, that settles it. Waar lê die probleme? Die eerste, daar kan 'n probleem wees ten opsigte van die motief en die gesindheid by baie mense wat hierdie uitspraak so maklik maak. Sekere mense het baie duidelike standpunte oor teologiese sake, oor geloofsake, oor aktuele sake. En dan gaan hulle na die Bybel toe met 'n gesindheid van hierdie is my standpunt en nou gaan soek ek 'n teks in die Bybel wat hierdie standpunt ondersteun of bevestig of duidelik maak. Eintlik baie duidelik die verkeerde beginpunt. Ons moet eintlik by die woord begin en dan by ons standpunt uitkom. Maar baie mense doen dit andersom. Hulle het klaar die standpunt en nou gaan soek hulle in die woord vir die bevestiging daarvan. En wanneer hulle dan 'n teks kry wat na hulle mening, en dis debatteerbaar, hulle standpunt ondersteun, dan verklaar hulle met groot sekerheid, God said it, I believe it, that settles it. Ek hoor dikwels in hierdie uitsprake 'n mate van arrogansie. Maar miskien belangriker as arrogansie is, dit is nie verantwoordelike skrifgebruik nie. Ek wil dit baie sterk stel dat dit presies die teenoorgestelde is. In plaas van dat dit verantwoordelike skrifgebruik is dit moedswillige skrifmisbruik. En ongelukkig floreer dit. Dit floreer in die kerke en geloofsuitsprake reg oor die wêreld. Nou wil mens onmiddellik vra, wat op aarde kan mens daaraan doen? En miskien 'n baie belangriker en 'n dieper vraag is, hoe onderskei mens? Hoe onderskei ek en jy tussen verantwoordelike skrifgebruik en moedswillige skrifgebruik? Ek dink baie van ons sal onsself beleef as 'n bietjie uitgelewer. Wie's ek om van ander te verskil? Hoe weet ek wat is regtig verantwoordelike skrifgebruik en wat is moedswillige skrifmisbruik? En dit kan verwarrend wees en dit kan uiters ingewikkeld klink. Maar, en nou wil ek ook nou weer nie oorvereenvoudig nie, maar ek wil tog 'n uitspraak maak en sê dat
Om hierdie onderskeid te tref tussen verantwoordelike skrifgebruik en moedswillige skrifmisbruik is nie heeltemal so moeilik as wat dit aanvanklik klink nie. Daar is 'n hele paar beginsels ten opsigte van verantwoordelike skrifgebruik. Ek gaan hulle nie vandag almal noem nie, ek gaan nie vandag by hulle almal stil staan nie. Daar is dinge soos die skrif verklaar homself. Lees die kleiner deel in verhouding tot die geheel. Maar ek gaan vandag stil staan by 2 aspekte wat absoluut onmisbaar is vir die bepaling van verantwoordelike skrifgebruik. En dit is dood eenvoudig konteks en literatuursoort. Ek gaan die 2 ook nie afsonderlik behandel nie. Ek gaan hulle sommer so saam behandel. Konteks en literatuursoort. Nou konteks veral. En ek wil dit baie eenvoudig stel. Mens kan dit baie ingewikkelder maak. Konteks is 'n groot konsep. Maar ek hou van die oorvereenvoudiging van die konteks aspek. Ek het dit ook verlede week in die tema baie pertinent genoem. Konteks dood eenvoudig beskryf as, kom ons vra net wanneer ons iets lees, wie praat of wie is aan die woord. Dis belangrik. Met wie word daar gepraat en waaroor word daar gepraat. Dis baie belangrik dat mense sal weet waaroor daar gepraat word. Wanneer Jesus byvoorbeeld praat oor 'n sendingssituasie en Paulus praat later oor 'n gevestigde kerksituasie, dan het ons dinge waarmee ons moet rekening hou. Goed, so konteks en literatuursoort help ons om 'n mening te vorm ten opsigte van en 'n beoordeling te maak ten opsigte van verantwoordelike skrifgebruik. Dit bring ons by ons derde hoofpunt. In ons derde hoofpunt gaan ons dood eenvoudig stil staan by 'n paar tekste. 4 tekste om meer spesifiek te wees. En ek het so 'n idee dat jy hierdie aan die een kant baie gaan geniet. Ek het die idee dat jy dit baie insiggewend gaan vind en ek het die idee dat jy enkele van hierdie tekste nogal onbekend sal vind en daarom verrassend sal vind. Die eerste 2 tekste wil ek eers lees uit wat bekend staan as die ou Afrikaanse vertaling. Met ander woorde die 33-53 vertaling, waarmee baie mense groot geword het, met daardie vertalings groot geword, en baie van die tekste uit hulle of ons koppe ken. Ek begin by 1 Korintiërs 6 vers 12 en ek lees soos ek gesê het uit die ou Afrikaanse vertaling. Alles is my geoorloof, maar nie alles is nuttig nie. Alles is my geoorloof, maar ek sal my nie deur iets laat oorheers nie. Voordat ons verder gaan, wil ek die kritiese vraag vra, het God dit regtig gesê? Het God gesê, alles is my geoorloof? Nee. Okay, is dit Paulus wat het gesê het, want het staan in die eerste brief aan die Korintiërs. Het Paulus gesê, alles is my geoorloof? Nee, Paulus het dit ook nie gesê nie. Kom ek lees uit die NAV, of wat bekend staan as die Nuwe Afrikaanse vertaling, maar dit is nou nie meer so nie, dit is die 83-86 vertaling. Nou die 83-86 vertaling is 'n betekenisvertaling en nie 'n woordelikse vertaling nie. Daarom is daar 'n groter mate van interpretasie as in die 33 vertaling. En in hierdie teks vind ons dat hier 'n beskrywende sinnetjie ingevoeg is en aanhalingstekens. Maar kom ons lees dit saam. Weer 1 Korintiërs 6 vers 12. Daar is mense wat sê, aanhalingstekens, alles is my geoorloof. Ja, maar nie alles is heilsaam nie. Aanhalingstekens, alles is my geoorloof, sê hulle. Ja, maar ek gaan my nie deur enige iets laat verslaaf nie. Laat ek hierdie teks bietjie vry vertaal. Paulus sê,
En daarom gebruik hy aanhalingstekens. Daar is mense wat vir julle sê, alles is my geoorloof, ek mag enigiets doen. Dan antwoord Paulus met 'n ja, maar ons moet versigtig wees met daai ja. Hy antwoord nie ja, dit is waar nie. 'n beter vertaling, betekenisvertaling sal wees, ja, ek hoor wat jy sê, maar, en dan antwoord hy, alles is nie heilsaam nie, of alles is nie goed vir my nie. En dan herhaal hy die aanhaling, daar is mense wat sê, alles is my geoorloof, dan antwoord hy weer, ja, ek hoor wat jy sê, maar ek gaan my nie deur enige iets laat verslaaf nie. So hier is 2 punte van absolute belang. Nommer 1, dit is nie God wat aan die woord is nie, dit is nie Paulus wat aan die woord is, wat sê, alles is my geoorloof, ek mag maar enigiets doen nie. En die konteks is, dis 'n aanhaling van mense in Paulus se tyd, en hy reageer daarop, en hy reageer krities daarop. Ja, ek hoor wat julle sê, maar alles is nie goed vir my nie. Ja, ek hoor wat julle sê, maar ek gaan my deur niks laat verslaaf nie. Kom ons kyk na 'n tweede teks. Ek lees weer eerste uit die ou Afrikaanse vertaling, 1 Tessalonisense 5, vers 20, 21 en 22. Verag die profeseë nie. Beproef alle dinge, behou die goeie. Onthou julle van elke vorm van kwaad. Hier is baie bekende woorde. Beproef alle dinge. Kom ons hoor net eers hoe staan hy in die nuwe vertaling. Moenie profeseë geringskat nie, maar toets dit alles. Behou wat goed is en bly weg van alles wat sleg is. Wat is die verskil? Met die aanhaling uit die ou vertaling is vers 20 dikwels weggelaat dat dit gaan oor profeseë. Daar's dood eenvoudig as 'n beginsel sê, beproef alle dinge, met die implikasie van, jy mag alles uitprobeer, try alles, eksperimenteer. Toe ek 'n tiener was hierdie teks absoluut aan die orde van die dag. Jy mag met enigiets eksperimenteer. Nee, dit gaan in die eerste plek oor profeseë. Dit gaan nie oor probeer om dwelms te gebruik, probeer dit, probeer dat, probeer dat, probeer dit. Dit gaan oor profeseë. In die tweede plek, beproef alles is 'n swak Afrikaanse vertaling. In die nuwe vertaling staan daar, toets alles. Beproef alles het die implikasie van, probeer dit uit. Toets alles het, maak 'n waardeoordeel, meet, beoordeel, doen eers jou huiswerk. En dan natuurlik vers 22, verskriklik duidelik, bly weg van alles wat sleg is. So om hierdie teks te gaan interpreteer, as God het gesê, ons kan maar enigiets uitprobeer. God said it, I believe it, that settles it, is nie verantwoordelike skrifgebruik nie en is nie die waarheid nie. Ons derde teks, sommer direk uit die nuwe Afrikaanse vertaling wat vir ons bekend is, Spreuke 31 vers 6 tot 7, en ek dink daar sal 'n paar mense wees wat so 'n bietjie op hulle rug val as hulle hierdie hoor en nie besef het dit staan in die Bybel nie. Gee drank aan die wat besig is om onder te gaan. Laat die wat swaar ly drink. As so 'n mens drink, vergeet hy van sy armoede en dink hy nie meer aan sy moeilikheid nie. Wil jy ook soos ek vra, wat het God dit gesê? Gee drank aan mense wat besig is om te ly, wat besig is om onder te gaan, wat swaar kry, as hulle drink, dan dink hulle nie meer aan hulle moeilikheid nie. Nee, God did not say that. God het dit nie gesê nie. Aan die woord hier, wie praat en met wie, is 'n ma. Die ma van koning Lemuel. Binne konteks, sy sê vir haar seun, my seun, jy's 'n koning. Dit pas konings nie, dit pas mense in leiersposisies nie, om hulle aan drank oor te gee, of dit
te oordoen nie. Wanneer hulle te veel drink, dan maak hulle nie reg en goeie uitsprake nie. En dan sê sy soort van 'n kontras daarteen. Maar in teenstelling met jou wat 'n koning is, gee drank aan mense wat swaar kry en wat ly. Dit sal hulle help om te vergeet van hulle probleme. Dis 'n ma se uitspraak binne die konteks van my seun, jy is die koning. Moenie jy so doen nie. Niemand kan van hierdie teks in die Bybel gaan sê, God said it, I believe it, that settles it nie. Ons vierde teks, Job 5 vers 17 en 18 en mag ek sê, hierdie teks is my gunsteling voorbeeld van 'n mistasting in die Bybel, van 'n aanhaling buite konteks. Kom ek lees dit. Dit gaan goed met die mens wat deur God tereggewys word. Jy moet nie die bestraffing van die Almagtige verontagsaam nie. Dit is hy wat wonde toedien, maar hy verbind hulle weer, wat seer slaan, maar hy maak weer met sy eie hand gesond. Het God dit gesê? Kan ons vir mense wat swaar kry, wat ly, wat krisisse in die gesig moet staar, gaan sê, hoorie jong, hierdie is die bestraffing van die Here. Hy sê self so, hy sê, maar moenie worry nie, moenie dit geringskat nie. Dis hy wat hierdie wonde toedien, maar moenie worry nie, hy sê jou weer verbind. Dis hy wat jou nou seer slaan, hy sal jou weer verbind en vertroos. Het God dit gesê? Nee. Het Job dit gesê, ongeag hoe jy Job interpreteer, en hoeveel respek jy vir sy mening mag gee of nie, dis ook nie Job se woorde nie. Wie is aan die woord? Met wie word daar gepraat en waaroor word daar gepraat? Aan die woord is Elifas. Nou wie is Elifas? Elifas is een van die 3 bekende vriende van Job in die verhaal. Met wie praat hy? Hy praat met Job wat ly. Waaroor praat hy? En wie en wat was hy? Elifas was een van die 3 vriende wat die standpunt van die naïewe wysheid verteenwoordig het. Geweldige belangrike standpunt, alhoewel dit nie korrek is nie, geweldige belangrike standpunt om van te weet in die Ou Testament. Die naïewe wysheid. Elifas is een van die, en hy verteenwoordig die wat dink dat hulle presies geweet het hoe God werk en dink, en daarom namens hom gepraat het. Mense wat gedink het dat hulle presies weet hoe die lewe in mekaar steek, en wat gedink het hulle die antwoorde en die verklarings vir lyding. Ons kan hierdie uitspraak toets aan die geheel van die Bybel, want later aan die einde van die boek Job, hoofstuk 42, vers 7 en 8, sê God, en nou is dit God wat aan die woord is, Elifas, ek is kwaad vir jou en jou 2 vriende, want julle het nie die waarheid oor my gepraat nie. En God herhaal die uitspraak, Elifas, ek is kwaad vir jou en jou 2 vriende, want julle het nie die waarheid oor my gepraat nie. Ons vierde en laaste hoofpunt, die slogan, die gesegde, God said it, I believe it, that settles it, sê so maklik. Dit klink so reg en so waar, en dat ek die ou Afrikaanse woord gebruik, dit klink so vroom. Maar, neem die volgende 5 aspekte in ag, voordat jy die slogan of gesegde aanhaal of gebruik, of glo. Die eerste van 5 aspekte om in ag te neem, did God really say that? Het ons in dit wat ons lees of aanhaal, te maak met God se woorde. 2. Wat is ons gesindheid of motief wanneer ons hierdie uitspraak aanhaal? Is ons motief regtig God se agenda? Of is dit dikwels my agenda waarvoor ek sogenaamd God se woorde wil inspan? Die derde aspek in alles wat ons sê en hoe ons dit sê, lê altyd die toets van die liefde aan.
Sê ons hierdie meerderwaardig, sê ons dit om seer te maak, sê ons dit om te veroordeel, of praat ons in liefde? Die vierde, lê altyd die toets van nederigheid aan. Ek eis oor die amper verwaandheid, arrogansie, waarmee ons uitsprake namens God en oor mense en oor lyding en oor situasies maak. Kom ons lê die gesindheid van en die toets van nederigheid aan. Paulus in 1 Korintiërs 13 vers 12. Nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en ons sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Die vyfde en laaste beginsel. Pas altyd die beginsels van verantwoordelike skrifgebruik toe. Grawe jouself bietjie in daarop. Dis glad nie so moeilik as wat dit aanvanklik klink nie. Dis uiters toeganklik. En dit verander die hele manier waarop 'n mens die Bybel lees en God hoor. Ek sluit af. Die Bybel is die woord van God en daarom vir ons gesagvol. Maar die Bybel moet verantwoordelik gelees word, moet verantwoordelik interpreteer word en moet verantwoordelik verkondig word. Amen. Here, baie dankie vir die woord, die Bybel, opskrif, ook in ons eie taal, verskeidenheid van vertalings, wat ons kan help om U duideliker te hoor. Maar Here, maak ons ook intens bewus daarvan dat hierdie opskrifgestelde woord 2000 en meer jaar oud is. Dat daar verskillende literatuursoorte is. Dat verskillende mense, profete, mense wat gelei het en so meer, aan die woord gekom het in U woord. En gee vir ons die onderskeidingsvermoë van die Heilige Gees om U woord te lees, te verkondig, te hoor, te interpreteer. Here, bewaar ons in 'n tyd waar daar op verskriklike, onverantwoordelike maniere met U woord gewerk word. Laastens vir ons soos altyd bid vir ons land, ons mense, al ons mense, met ons verskeidenheid van uitdagings en krisisse. Wees ons asseblief genadig. Ons vra dit op grond van U liefde en U soenverdienste. Hoor ons asseblief. Amen. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die seën en teenwoordigheid van God die Heilige Gees bly by jou, ook om ons te lei in ons onderskeidingsvermoë oor dit wat in God se woord vir ons opgeteken is. Amen.